Die groot vakansie vol avonture. Die sonsopkoms kleur die lug pink en oranje oor die groot kampeerplek. Wian maak sy oë oop en glimlag breed. "Dis vakansie!" roep hy en kielie sy ou boet Willem se neus met 'n grassie wat langs hom lê. Dalton, wat in die ander tent saam met sy pa Philip geslaap het, hoor die twee giggel. Hy spring uit sy slaapsak en roep, "Wie laaste by die kampvuur is, maak ontbyt." Al drie seuns skater van die lag en hardloop kaalvoet oor die gras na die kampvuur. Oom Philip is al besig om ontbyt in die pan te maak. Dit ruik heerlik. Mamma sit op haar stoeltjie langs hom en help met die roosterbrood. Die vyf van hulle is met vakansie vir 'n hele week by 'n kampterrein naby die stad waar die groot Formula One wedstryd gaan wees. Hulle tente staan netjies in 'n ry langs die groot dam. En die week is vol opwinding en planne. Na ontbyt kry almal hul visstokke reg. "Vandag kyk ons wie die grootste vis vang," sê oom Philip met 'n glimlag. Willem sit stil met sy visstok in die water en dink aan sy dadda. Sy pappa wat altyd saam met hom vis gevang het toe hy nog klein was. Hy kyk op na die hemel en fluister sag: "Môre, dadda, ek weet jy's hier in my hart. Help my asseblief om vandag 'n groot vis te vang." 'n Sagte wind waai oor die dam. Skielik trek Willem se lyn styf. "Plons! Ek het een!" roep hy opgewonde. "Dis dadda wat jou gehelp het," sê mamma sag en glimlag met blink oë. Wian se dadda beertjie het saamgekom om vis te vang en sit langs hom op die gras. "Ek weet hy's altyd hier," sê Wian trots. "Ek gaan die volgende een vang," sê hy met 'n breë glimlag. Dalton lag. "Maar eers moet jy die lyn in die water gooi, hoor." Almal lag lekker. En daardie dag vang elkeen 'n vis. Die middag bou hulle 'n sandresiesbaan vir hulle Hot Wheels karretjies wat om die tent gaan. Oom Philip, wat mal is oor motors, wys vir die seuns hoe 'n engine werk. En hy speel ook te lekker saam met hulle. Die volgende dag maak oom Philip en Dalton 'n houtteiken teen 'n groot boom vas. "Dis skietdag!" roep Dalton opgewonde. Hy wys vir Willem hoe om die plastiekgeweer reg vas te hou en leer hom hoe om te mik. Dalton, wat onlangs by Skiet SA die 4de plek behaal het, wys trots vir Willempie hoe om pellets te skiet. "Moenie asemhaal as jy mik nie," sê hy ernstig. Ek kan nie ophou asemhaal nie," lag Wian, en sy geweer val sommer uit sy hand uit. Hulle lag almal so hard dat mamma amper haar koffie mors. Toe die son sak en die bome rooi kleur, mik Willem stadig met sy geweer. Poef! Die klein pellet trek die teiken presies in die middel. "Raakskoot!" roep almal saam. Dalton gee hom 'n drukkie. "Jy is amptelik deel van die span," sê hy trots. Die volgende oggend maak mamma die seuns wakker. "Raai, raai, watter dag is dit vandag?" Wian, wat nog half onder sy kombers lê, sê met 'n laggie: Ek weet, dis wedrendag. Ek het gedroom Max Verstappen het vir my gewaai." Die seuns spring uit die tent, trek vinnig aan en is gou reg vir die groot dag. Hulle klim in oom Philip se rooi motor. Die pad draai tussen heuwels deur en oral sien hulle motors met vlae, toeters en mense wat lag en sing. Met hul vensters oop, sing hulle saam op hul gunsteling liedjies. By die resies voel dit soos 'n ander wêreld. Die gebrul van die engines vul die lug. "Dis so hard," roep Willem lagend. "Ek voel dit in my maag bewe," sê Wian en hou sy ore toe. Toe Max verbyjaag, staan hulle almal op en skree: "Go Max! Go Max!" Mamma en oom Philip waai die vlae saam. Vir 'n oomblik kyk mamma op na die blou hemel. 'n Sagte wind waai oor haar gesig. Sy glimlag en sê: "Ek weet pappa Willem kyk saam met ons vandag." Daardie aand sit hulle almal weer by die kampvuur. Die sterre blink helder bo hulle. Mamma vra Wian sag: "Werk pappa vandag daarbo saam met Jesus aan die sterre?" "Ja, my skat," sê sy met 'n sagte glimlag. "Kyk mooi, dalk het hy vanaand vir julle 'n ekstra helder een gemaak." Willem wys met sy vinger op na die hemel. "Ek dink daai een," sê hy trots. "Daai is Dada." Vir 'n oomblik is dit stil. Toe bring oom Philip vir almal lekker marshmallows op stokkies. En mamma gee vir elkeen 'n beker warm sjokolade om te drink. Willem en Wian hou hul Dada beertjies styf vas. Dis gemaak van hulle pappa se gunsteling hemde. As hulle hom mis, weet hulle hy leef in hul harte. Dalton bring 'n paar Hot Wheels karretjies uit die tent en hulle begin ruil en speel. Hulle almal versamel karretjies, maar oom Philip glimlag breed. "Julle sal moet hard probeer. Ek het al amper 1500 karretjies teen my muur." Almal lag lekker. Mamma kyk na die drie seuns en na oom Philip. Trane blink in haar oë. Sy vat sy hand en sê sag: "Dis in sulke oomblikke dat ek weet, liefde maak altyd weer lig, selfs na donker tye." Bo hulle flikker die sterre en een blink net 'n bietjie helderder as die res. En so het hulle vakansie tot 'n einde gekom, vol lag, liefde, hoop en kosbare herinneringe.